Wat ek wil net sê, dankie vir die mense wat gewag het. Ons regtig, ek het nie geweet ons rugby nie, man. Ek weet nie. Ek is nou 'n tipe persoon wat weer ons rugby kom dat ek in 'n plek sit en ek sien daar's rugby. So ek is gewoonlik die ou in die bar wat sê, "Yes, hulle gaan nou score," dan sê die ou langs my van hy doen dis highlights. Dis ek het geweet, die ou langs my sê die score gaan 39-8 wees. Dis totaal, weet jy dit? Dis van die game het soos laasweek al soos klaar gespeel. Of die game is al 1992 as o, dis hoekom dit wit en swart is. Dit maak nou sin. Dis ek al by die ja. Ek is maar net nie regtig die sportiewe mens nie. Ek het op skool baie sport gedoen, maar ek dink dit was maar 'n BE ding wat daar plaasgevind het. Ja. Ek dink dis hoekom ek soos leerder ook gedaan het. Maar kom ons voor ons nou by die skool begin. Kom ons begin by die begin, maar voor ons dit doen, kom ons sê is 'n fucking round of applause vir fucking jong man van ouderdom. As ek terug kan gaan in tyd, sal ek my virginity verloor op daai liedjie wat ek nou gespeel het. It's beautiful geweest. En ek sal ook op 'n wit meisie verloor. Ek het net daai tyd geweet ek kan wit meisies kry. Goody love! En ek weet ook nie toe ek vir vra het, "Hey, do you wanna have sex?" Toe sê sy gesê, "Okay." Ek het nog gehuil. Ek dink ek het dit verkeerd gedoen. Goody love! Maar dit was my lekkerste. Was vinnig. Oh. En dan ja, kom ons begin dan met die show. Wat vir my awesome is van ja, ek bly net terug aan. Hulle is so amazing, ek wil die hele tyd oor hulle praat. Ag my hele show net soos kanselleer net oor die jong man praat. Ja. Hulle was vir my so cool want jy kan nie hulle klassifiseer, fuck off, ons een weg. Dis julle mense wat nou my senuwees maak. So baie weet mense soos wow. Dis soos ek try vir die AWB oortuig die ANC is so sleg. Dis yes, is hektiek. Ja. Hier en daar sien ek so nee, een bruin koppie daar is ek. Dennis my bra. Yes. We will fight, motherfucker, we will fight. We are not alone. Ek dink ek het daar aan die kant op Bram te soet op gesien en ek soos iemand van The Matrix. Die Morpheus. Hè. Ah? Daar. Maar ek is bly julle almal het gekom, baie dankie. Maar in elk geval wat ek wou sê voor my stem opgefok het, gewoonlik hulle klassifiseer musiek so klassiek en fucking rock en daar's nou al screamo en daar's al fucking punk rock screamo, daar's al punk rock screamo rave. Ek weet nie, daar's so baie goed. Maar wat ek like is, hulle is soos iets anders. Dis soos daar gaan nou nuwe, hulle het 'n nuwe klas begin. Mense gaan van nou af bands en as hulle van, hey, dis jong man van ouderdom. En dis in 'n nuwe klas, dus, maar dit is iets van alles. Dis blues, rock, metal, fucking, dis alles, bro. Behalwe, en daar's nie sing nie, dis net soos beautiful instrumental goed, waar jy ook jy jou virginity wil verloor. Want jy wil nie soos jou virginity verloor op I'm just a kid and life is a nightmare. Dis bad, ja, dis baie weak. Okay. So, nou gaan ek begin by die begin. Toe ek gebore was, okay, voor ek gebore was, toe vind my ma nou uit, okay, dat sy gaan nou 'n babietjie kry, en hulle vind uit gaan 'n seentjie wees. Papa en mamma is baie fucking stem, baie opgewonde, hulle gaan nou so 'n baba seentjie kry, alles gaan fucking awesome wees. En daar word ek nou motherfucker, word ek gebore? Ja. Geen redding, man. Nee, nog is sleg. It's a German, that's cool, hè? Maar daar word ek nou gebore en almal fok uit, want die dokter sê, dis 'n seentjie, oh, dis 'n nommer 2. Kom ek uit en uit die verkeerde gat uit en ek weet nie fok. My pa fok uit, hy is van, nee, wat gaan nou aan melkmanne, melkmanne. En dis waar hulle die melkmanne geëindig het. Dis toe lewer die melkmanne nie meer af nie. Dis klaar. Melkmanne fok rond, kyk hoe lyk my kind. En toe, ja, hulle is, sadly is hulle oorlede, dis sad story, en toe gaan trek ek by my ouma hulle in Fauna, lekker. Baie mense ken nie Fauna nie, almal is altyd brakpan grappies, maar al rede hoekom brakpan bestaan is 3 mense van Fauna het ontsnap, toe begin hulle eie dorp brakpan. Fauna is soos die plek waar die kinders by die honde daar so. Soos daar is glad nie meer honde daar nie, hulle is al uitgesterf. Hulle het nog 'n hondesalon, maar ironies is die hondesalon langs die slaghuis. So. En ek moet nog net 'n bordjie daarop sit, want ons kan nie waarborg dat u jou hond gaan terugkry nie. Dit is soos 'n Rottweiler chili bikes en hulle sit op hier. Daar's en En dan nog 'n voorbeeld, is baie goed, man. As jy jou kar gaan staan binne Fonna, dan kan jy hom net in 'n yard intrek, daar bly mechanics, en fix hom vir jou. En jy worry nie. Ja, en ek het groot geword, dat is hel geweest, man. Ek het 'n rough childhood, man. Ek is chochi, ek het moeilike shit gehad om deur te gaan. Ons ry een keer in Fonna, ironies, ek maak altyd hierdie jokes, maar die raak het realist, alles het waar geword wat ek gesê het. Soos ons garage toegemaak, toe word het 'n BMW winkel. Ons fucking baie BMW's. Meer as waarom mense in Fonna is, was fucking veel. Ek dink mense van Langehoven Park bring hulle BMW's na Fonna toe. Maar bedoel, hulle weet nie daai mense al daai engines uit en sit soos Ford engines en kak en hulle is mos slim, man, hulle is street smart, bra. Nou, ja, en ons Spar het toegemaak. Weird, Portugees, en dis Portugees, dis is regte Fonnas wat het geran het. As Fonna kinders verby 'n dam loop, dan gooi die eende vir hulle brood. Dis hoe erg dit is. Dis hoe jy weet ook 'n Fonna ou het geskor, is twee van sy vingers is skoon. Dis baie. Jy hoef nie eens iets te sê nie. Jy loop net in 'n plek in en dan sien hulle jou twee vingers skoon en sê van, "Oh, wait, bra! Well done, ou. Wie het jy gedoen? Jou ma, bra." Sy is alright. Twee vingers en sy is nog tight. As sharp, ou. Jy het ook seker uit die verkeerde gat uitgekom en daai ou is nog sharp. Fucking Fonna. That's amazing. Maar in elk geval, ons ry nou een keer in Fonna en ons ry daar af en daar sit 'n laaitjie buite die yard. En ek sê toe vir my vriende, "Fok, kyk hierdie ouetjie." Sy ma het hom uitgejaag want hy wil nie op by die honde in die yard byt nie. Hy jaag hom uit die yard en dan sit hy buite. Ons ry nog 'n entjie aan en daar's 'n hond daar. Jare laas 'n hond in Fonna gesien en ek skree vir die hond, "Bra, jy moet nie uitkom, jy weet nie waar die fok jy is nie. Ons gaan jou eet hierso." En ons ry nog 'n entjie aan, wraggies, 4 kinders aangehardloop. En ek skree terug vir die hond, "Bra, jy moet nou fok off." Want hulle jaag jou, man, maar ek het geweet hulle gaan hom eventueel eet, want die ander laaitjies sit nog daar en wag en die hond is op pad na hom toe. So. Dit is verby. O, julle, arme hondjie. Maar dis hoekom ek ook nou besluit het, soos ek wil vir my chinchillas, ek wil vir my chinchilla farm begin. En ek wil die chinchillas invoer, maar ek dit ook daar in Fonna verkoop, maar ek wil vir my chilla bites maak. Dis wat die fuck is. Maar dit was nie die eerste idee nie, want ek was hartseer, want hulle mishandel die goed as hulle invoer. Soos, want hulle het sulke fucked up groot tande soos krokodil, dan, ek weet die krokodille en kak. Maar ek meen soos, ek weet nie hoe vryf hulle aan die mense se kop nie, want daar is ook iemand byt wat die hele tyd soos fucking hell. Maar ek byt nie wit mense nie, ek is bang ek kry Ebola. Maar alhoewel dit lyk soos iemand op my ge-Ebola het, maar ja, dan wil ek soos dit kry en dan wil ek soos cool slippers op maak, maar wil hy soos Vans moet sponsor, dan wil ek soos chillas maak, net soos cool fucking. Maar dit gaan kak duur wees, maar dan wil ek hulle soos, ek weet nie, ek moet vir hulle honey goat weed gee of iets wat hulle net soos mekaar gooi. Daar's 'n doggy style of chinchilla style of iets net uithaal daarso. Oké, maar dis in elk geval, dis my volgende verhaal en my ouma het my groot gemaak, haar van ironies is de brein. Dankie dat ek dit nie gekry het nie. En ek sê so, fuck off, want ek van Griffin de Brein, oh, ek kan sien. Geluk. Maar ek het 'n cooler van gekry, de Rie. Dit is soos Frans, en 'n wit ou wat soos 'n coolie lyk wat 'n Franse van het. Ek weet dis weird. Maar die snaakse ding nou daarvan is, de Rie is from the river. So ek is amper soos 'n damduiker, maar ek is soos 'n rivierduiker. En dan weet jy, hoe ken julle die storie van die damduikers? Dis die volgende, mense gaan sit daar by die dam, in die begin van die maand, dan drink hulle kors, dan gooi hulle dit in die dam in. En dan na by die einde van die maand, dan het hulle my geld en dan duik hulle die kors uit. Van ek het nog een hierso, hoor. Daai een is half, hulle gaan ons net 50 cent gee vir daai een. Maar is alright, ek kan hom bring. Vir my rooi dam, daar is nie eens meer visse daar nie, maar dat is cool. Ja, maar toe gaan dit so, maar ek laat my van, de Rie, dit is so flipping cool. Maar ons het begin met die Fonna de Rie ding. Want ek weet nie, daai ou foon het mos soos gewys wat sy uitbreiding hier is. Maar dan wys hulle soos Heuwelsig. Maar vir een of ander rede het hulle nie net Fonna altyd gewys, hulle wys Fonna 3. Toe begin ek maar soos, okay, Fonna 3, bro. Gaan met daai goed. En toe kom ek agter, dit maak eintlik sin, want my ouma hulle was die eerste mense daar, die eerste generasie. Toe is my pa hulle tweede generasie, toe is ek daar derde generasie, Fonna derde generasie. Bring ek dit uit. Wat? Lekker. So dit was nou baie cool geweest en toe begin ek te dink ek as ek eendag kinders kry, dan is mos my van is 3, dan gaan ek my eerste kind gaan ek noem 1 2. Ons hy 1 2 3. My ander kind gaan net wees Fauna 3. Ja. En my ander kind gaan wees Legend, wait for it, 3. Wat? Gaan die shit wees. As ek hoop ja, ek hoop dit is wit, anders gaan ek hulle bliksem, maar ek kan imagine my wit laaitie kom by die huis en dan fucking gooi al die foto's plat, al die families foto's van sy laaitjies kom kuier en dan wil hulle daai vraag kry, hoekom is jou pa donker? Hy het getan, nee, ek weet nie. Maar ja, en so gaan dit. Daar in Fauna groot geword, moeilik fucking skool toe gestap en kak. En toe is ek nou, ja, in die skool, lekker wit meisies gekry, bra, lekker. Hulle het gegaan vir my, ek het hulle die shit geglo, hulle het gesê ek is eintlik wit. En toe is ek nou in die hoërskool, dinge loop mooi. Eers ek was baie straight en narrow, nie gevloek nie, fokol, nou, ek was deel van die VCSV. Allee, jy kan net nie sien nie. Maar dit is donker nou, nee, maar as jy, maar hy smile dan, en jy sien sy tande daar, as jy net daar is, dit is 'n monument. Ek was in die VCSV gewees, ek weet nie nou waarvoor dit staan nie, maar daai tyd het ek, beloof ek. Ek was baie rarig soos, as jy sê iets fucking naby fucking, dan is ek van, oh, nee. Dat ek seker kruise en shit, en gooi holy water en alles, gooi ek op die mense. Ek was rarig soos, jy mag nie, as jy op 'n muurtjie trap, dan kak ek jou uit. Ek was straight, lekker, fucking lewe, straight. Stay away to heaven, mama. Stap op en so. Maar nou sit ek hier in die VCSV, en dan die meisie langs my hak toe af en sy sê, sy het 'n tattoo van 'n skulpie hierso. En ek sê, wat? Sy sê, want ja, as jy jou oor op hom sit, dan kan jy die see ruik. Vir my was ek soos, ek het vast nog nie by die see gewees nie, maar ek gaan nie om te ruik nie. En toe, het is net 'n paar sekondes daarna, bid ons en sy vat my hand en sit hom op haar tiet. En ek is van, ek het nog nooit so baie dankie gesê in 'n gebed nie. Ek was van, Jesus, dankie. Uiteindelik my straight and narrow ways het my gebring tot die hemel. Ek was so happy geweest. En sy het nie nou nog 'n toets vir my, maar ek was happy, dude. Ek was soos, ja, toe daai het my lewe half bietjie verander. Toe begin ek soos, nee, fuck, er is lekker dinge hier buite hoor. Ek moet gaan check. Toe kom ek in 'n verhouding met hierdie wit meisie, wit meisie. Ek gaan net met wit meisies uit, want ek kan nie met die Indian uitgaan. As ek hier instap met die Indian, dan is hulle van, ag, ja. Maar kom ek met 'n wit chick en dan is hulle van, yo bro, daai dude is fucking legend. Hoe het dit reg gekry? Sê ek net, bro, nee, ek sê net vir hulle, hulle glo my, ek is dom. Ek wil dit nog een keer doen, ek wil van my chick slaap en die volgende oggend wil ek vir haar sê, ek is eintlik 'n Indian, daai kak het gisteraand vir gesê, alles leeg. So get your shit and get the fuck out of my room. Thank you. I'm going to post this on Facebook, just so you know. I'm going to tag your ass, motherfucker. And tell your sister she's next. Don't tell her I'm Indian. If we first do her, then we'll tell her. Maar ek het toe kry ek nou hierdie meisie baie fucking pragtig, 'n tromp poppie en alles. Ek was een by haar huis, nou sy het 'n enkel bedjie, nou lê ons daar so en sy besluit toe, nee, ek sê kry warms. Hulle het gewoon lekker sulke cheesy fucking lyne. En ons is altyd kom op cheesy die ouens, maar die chicks is ook cheesy, ou. Ek kry warm, ek gaan al my klere uittrek, al my klere uittrek. Ek het baie keer dit hier voel. Nou trek sy al haar klere uit en ek, so shit's bound to get brown. I was down, sorry. Bound to get down. So eventually heel eindig ek daar onder met haar bene om my nek. Panty kant, doen my magic. It smells like fish, tastes like chicken. You don't know what you've been licking. Doen my goed. Ek kom al ma in die kamer in en sy maak die deur oop en die ganglig skyn so perfek op my gesig, op ons. En ek kyk net so geskok, nog steeds met die pant in die hand en ek sê, staan net so en sy is ook geskok en die tannie sê, julle twee nou in die sitkamer. En ek dink, oh fuck, man, dis verby, man. Ek gaan nie eens kans kry om met jou sussie iets te doen nie. Ons eindig toe ook in die sitkamer en die tannie vra vir my, hoe laat is dit, Griffin? Ek sê, nee, dis 11:35, tannie. Sy sê, jy weet, jy mag nie tot na 11 uur wees nie. Dis al wat sy worry. So, dis ek net van, okay, definitief, jy is my skoonma, verseker. So ek maak jou dogter voor 11 maak, dan is dit sharp. En jy kyk op, jy like dit. Nou, jy like dit dan, jy is siek mens, ek love it. Skoonma. Wat dink jy, ons kan film op dan, hoe dink jy, wat dink jy? Laat 'n bietjie interracial daar ingooi. En dan Spice people. Wat my weird is, daar het eintlik al meisies, motherfucker. Daar het al meisies, ek gee 'n sluk Miller of iets, of enige fucking sluk iets, 'n Black Label. Waarom meisies aan my toe gekom en vra hulle wat se kleur is my penis? Nee. Soos, ja, imagine net soos hy wil met die lig aan doen as 'n brown body, ag, brown body, brown body, white toilet. Staan ek net daar. As jy hom nou nie kan sien nie, baby, dan weet ek daar's fout met my. Dis weird. Dis baie weird, ek meen soos, ek is maar soos, ek het die swart kleur gekry, maar ek het die wit man se size gekry. Dis dan, dis anders te om gewees het. Dis die kak. Maar ek laat nog steeds vroumense my naam skree reg oor die wêreld, so ek worry nie, ek is happy, hoor. En dis net mos gaan oor die motion of the ocean, hoor. Hulle noem hom nie verniet meneer penetreer nie, hoor. Of onlangs het dit die verlosser geraak, ek weet nie. Maar dis 'n lang storie. En was hierdie een meisie in 'n rolstoel gewees en toe sê ek vir my buddies, gewoonlik sê hulle jy gaan haar doen tot sy nie meer kan loop. Toe sê ek gaan haar doen tot sy kan loop. Toe sê ek, ja, jy moet daar, jou penis aan Jesus doen. Toe sê ek, nee bro, miracle dick is die verlosser, bro. Ek het al meisies wat bekeer met hierdie bro. Maar in elk geval, in ander verhoudings was dit moeilik. Ek het al baie by, dan kom ek by my meisie se huis en ek wil haar kuier en klop ek aan die deur en maak die pa die deur om en sê, ja, die vurk is daar, graaf is daar, ek sit die tuinbedding so en so. Sê nee, oom, nee. Ek is hier vir jou dogter. Ek dink jy het die verkeerde huis seën, hè. Jou poes oom. Nee. Ek het dit nie gedoen nie, maar ek het dit gedink. Ek het as regtig. Maar hy was groot, hy sê my geluk sy met op my gebench het, ek weet nie. Hy lyk soos van 'n mens wat daar by Barabbas kuier, wat soos Maar nee, yes. Ek weet nie hoekom in Barabbas 'n badkamer as niemand daar kak en pis nie. Want hulle almal het sulke high and mighty fucking houdings. Ek weet nie hoekom nie. Soos al manier hoe jy 'n chick in Barabbas optel is as jou beursie dikker is as die ou langs jou se arms. Of jou griffels. Okay, ek het hom griffels genoem, maar ek het groter geraak so dit pas nou nie meer. Ja. Ek kan nie vir 'n chick sê, hey, pas op vir die griffels. Ag, my moeder. Dis weer. Hy is regtig nie wit nie, ek het tog net gespot. Ag. Het jy night vision? Die lig is af en jy kan nog steeds sien, baby. O, wag, ek het klaar gekom. Maar nee, ek stop, dis wel ek. Ek is nie premature ejaculator fucking. So ek nog nie shows in Engels doen, ek werk nog in Engels. Ek kan Indian Engels praat, maar dis iets anders. Maar dis hoekom ek het nou reeds. Ek is nie 'n groot fan van Durban nie, want ek voel daar sit 'n kakkies vol mense wat praat soos ek lyk. Ek laat dit net glad nie. Some chicks wat net, oh, I want to introduce you to my father. I am not of your people. But I do like Kelly and I support the Sharks, but that's not fucking... Ja. Dis ook kaap. Want ek meen, ek was ook nie, want my, ek like het nie as almal iets like nie. So almal het fucking cheetahs geondersteun. Ek het gesukkel om vriende te maak, so ek was maar 'n bietjie rugby ondersteun, want dis al buddies wat ek gehad het. Force ek myself om rugby te kyk, en toe sê ek, nee, wag, ek gaan Sharks wees. En toe kom ek eens later agter op uit Durban, baie Indians te laat. Nou sê ek ook, ja, ek ondersteun die Sharks. En, ag, ja, ons kan dit fucking weet. Of gaan garage. Toevallig hou ek van fucking kerk. Weet jy, ek het al die aspekte van 'n fucking koelie gekry. Maar ek het sproete, maar wat pak is wat? Ek is 'n nuwe ras, man, soos, ja, die Griffin. Ja, die Griffin, ja. Dis hoekom my ouers my dit dalk genoem het, want Griffin kom van die Greek mythology af, is 'n leeu en 'n arend wat gemeng is. Toe dink hulle ook seker white and black gemeng. Griffin, ons moet Griffin pas, maar nee, ons doen dit. Jerry Love! Jerry Love. Nee, ek gaan bloos. Ag, ek gaan blas. So, kan ek bloos. Ja, maar daar's nog klomp goed. Ek weet nie of jy al gehoor al van die Houdini, daai sexual trick wat jy kan doen met die mense. Houdini was hierdie magician wat soos kon vertoon het en kap. Maar nou die trick is jy vat jou chick nou voor 'n venster, dan sit jy haar in die wank wanky posisie. Dan doen jy nou jou ding en dan tag jy jou buddy, maar sonder dat sy agterkom, dan gaan hy in. Dan hardloop jy om en dan staan jy voor die venster en waai jy vir haar. Ek wil net kyk hoe lyk daai meisie se gesigsuitdrukking as hy so is. Asof van "I'm that good, baby." So aan die ander kant die ruit, ou, uh, spyker die brains uit. What? Ek het jou brein so hard uitgespyker, dis op my, dis hoekom ek so bruin is. What? Ja. Fucking wit mense. Maar dis cool. Ek glo van al my goed wat ek gedoen het, en ek weet ek gaan goed sê wat offensive gaan wees vir van die mense, maar veral ek was al coolies om al gesnipe het en shit, soos my dood gemaak het en dan die aksie te sien. So ek het nou een keer in musiek, dan loop ek na 'n meisie toe en dan sê ek, "Jy lyk soos 'n meisie van wie se ma al geslaap het." Maar daai werk nie glad nie as 'n pick-up line nie, dit. My ma is dood. Ja, dis hoe goed ek is. Nee, dit het dan nie gebeur nie. Ek is so van dit nie. Wat? Die verlosser, he giveth and he taketh away. Ja. Nee, ek is 'n Christen. Nee, dis al wat ek wil hê mense moet verstaan, soos daai Indians wat my wil snipe op. Ek sê ek haal nie Indians uit nie, ek haal spesifiek myself uit. So ek voel ek kan fucking sê wat ek wil. As ek myself so uithaal, dan kan ek fucking sê wat ek wil. Kom maar. Julle mag my uithaal. Ek gee enigiemand toestemming. Haal my uit, bro. Ek het al die jokes gehoor, man. Jerry Love! Kom so kak. Oh, dis wat ek hoor elke keer as hulle kom. Praat Afrikaans, motherfucker. So, ek praat maar net soos basies wat om met my gebeur het. Van dit is nie regtig nie, van dit is regtig, maar ek gaan nie vir julle sê wat is wat. Julle moet maar dit self uitfigure, want anders gaan ek net soos 'n fucking, gaan 'n fok op wees. Mense gaan na my huis toe kom en dan wil hulle kak met net koop en dis hoekom ek ook nie 'n sonbril dra nie, want ek lyk altyd soos iemand wat fucking samosas op 'n strand verkoop. Hello, hello, samosas. Buy two bags and you get one free. Buy four bags and you get puska. Ja, maar oh ja, ek wou in elk geval actually my show begin en ek begin hom altyd so. Ek gaan nie die P woord gebruik nie, maar ek gaan poes sê. Maar dis nou te laat daarvoor. Maar my opinie net daaroor, nou, as 'n boks doos beteken en doos boks, nou, doos beteken poes ook. Hoekom beteken poes dan nie ook boks nie? Ek verstaan nie daai, hoe werk dit? Jy kan nie vir my sê doos beteken boks en 'n poes, maar poes beteken nie boks dan ook nie. So hoe? Dit maak nie vir my sin nie. Soos iewers is daar fucking iets missing, man. Soos met die timeline van human beings, of iewers is daar 'n ou daar in die middel. Ja, en oké, maar ek gaan nou eers, wat ek wou gesê het, van alles wat ek gedink het gaan offensive wees vir mense. Ek het so 'n liedjie geskryf en dit kom van 'n rap song af. Ain't nothing like black pussy on my dick. Dit actually was vir mense offensive. Daar het 'n nie blanke dame uitgestap by die plek het. Maar ek weet nie hoekom nie, want ek sing soos hoe awesome is black pussy. So nee, ek like dit nie regtig nie, maar ek weet vir baie mense is dit. Ek wou wel gesê het, "Het jy 'n white pussy?" En sy sê nee, dan sê ek nou, "Hoekom is jy offended? Kom sit en luister die liedjie oor jou. Dit is pragtig." So, ek wil vir julle daai tune speel gou en dan gaan ek eers 'n breekie vat, dan gaan jong man weer opkom, dan gooi ek julle weer in die tweede ronde. Ek hoop julle geniet dit sover. Julle moet sê as ek te vinnig praat, want baie mense kla. Kyk, jy sê net vir my daar is van die mense kan nie swem nie. Maar daar is een bra in Vonne wat kan swem. Is Fanie Peens Potgieter. Hy is werk by die slaghuis daar so, maar hy is soos die hengelaar kampioen van Vonne. Hy kan 3 keer onder Rooidam, onder die water op en af deur swem. En al wat hy van is baber en poep. Ja. Die man, die black vagina. Sorry as ek enigiemand offend. Asseblief sê my nou die tyd. Oké, we gaan nou. Ain't nothing like black pussy on my dick. Ain't nothing like black pussy on my dick. Do I like black pussy? Yes, it's true. She had a short skirt on, she had a short skirt on. The wind was blowing, I could see her fall. That's the reason I'm singing this song. So I invited her to my place. She didn't say nothing, but she said on my face. Nothing like black pussy on my face. There ain't nothing like black pussy on my face. Ooh, I like black pussy. It's no disgrace. Ooh, I like black pussy. I'll give it first place. Black pussy just for me. Black pussy, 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 black pussy. Don't give me one, give me a whole country. Nog een vinnig een song speel, nog een. Hierdie is vir as jou meisie met jou, jy weet, soos ek gaan deur 'n bad break-up en dan is like, fuck alle vroumense, ek is nou 'n player. So, jammer vir al die meisies, maar ek dink julle dink ons is die shit. Soos, as ek 'n chick was, ek weet as ek 'n chick was en ek by die huis kom na skool en kom my klas eers laat, poep ek weet nie. Dis wat ons ouens doen. Dis selfe kort, ek sê regtig amazing. Maar daar Well, there was this girl. I really liked her and I couldn't get enough of her until I gave her all my heart just to step on. That's when I reached the conclusion that true love is just an illusion. Come on. My mic stand is bietjie kwaad. Sorry. My mic stand is te wit vir my. As jy so op outomaties as 'n brein wil praat, dan gaan hy net aan iets. Dit werk gewoonlik as jy my lighter vat, jy daai een sigaret, dan moet jy my twee sigarette gee. Dis daai Indian deals, jy moet so saamwerk met dit. Kan ek my dop ook hier dalk neersit? Soos, dankie. Maar jammer dat ek nou 'n bietjie laat, ek het 'n bietjie laat hier aangekom, maar ek was daar by die garage, toe kry ek nou boere daar, toe moes ek eers verduidelik hoekom kan ek Afrikaans praat. Al daai goed soos boere. Hy sê, maar in elk geval, ek het al so baie avonture gehad met my velkleur. Ek meen, ek was in, toe ek in vereniging gebly het, toe het ek soos amper niemand nog geken, ek het my een buddy geken. Maar hy was klaar in 'n verhouding gewees, so hy het nie geworry om uit te gaan en ander mense te ontmoet nie. En hy kom ook van Bloem af, so hy het nie regtig hoeveel mense daar geken nie. As ons uitgaan, dan sit ons net daar soos nole, ons praat nie met ander mense nie. Ek kan my aan niemand voorstel nie. Dit is vir my moeilik, ek is in 'n vreemde dorp. Al daai mense van vereniging is so kakgroot, tot hulle bome is fucking groot. So dis soos die hele vereniging, hulle moet dit eintlik net Barabbas dorp noem. Dis soos klomp Barabbas mense. Moerse groot fucking plek. En ek besluit toe eendag ek gaan alleen uitgaan, want ek moet net mense ontmoet. Want ek is so bored, ek sit by die huis, ek speel soos fucking Mario. Dos, maak dit klaar, want daar's niks meer om te doen nie. Maak die games klaar en kak. Gaan toe uit daartoe, ken dan al die barman en dan kom maar in en ek sê, hey, kan ek asseblief 'n Black Label kry? En die ou langs my is fucking big, 'n beer en dan hy is bench 4 koelies en fucking 3 tuinwerkers. Ek weet nie, soos, ons weet nog nie hoe swaar dit is nie, maar dis fucking, ons werk het nog uit, maar ja, het is van daai, ja, ek is nie baie slim nie, maar ek kan swaar goed optel. Van daai mense. 'n Buksmeister, hy is 'n man met die snor, as hy wat daai uitgedink het. Maar nou staan ek daar en ek vra, kan ek asseblief 'n Black Label kry? En die ou langs my is van, wat jy nou net gesê, en ek dink soos, okay, praat nou net die bench asseblief. Ek is nie so swart genoeg om die bar te wees of wit genoeg om die bar te wees of wat ook al nie. En ek sê toe net, nee, ou, ek het gevra, kan ek asseblief 'n Black Label kry? Kom maar, nou 'n poesie stemmetjie van my. Okay, ek het praat ek so met Indian, no, I just ask a Black Label. Ja, ek sê toe net, nee, ek het net 'n Black Label bestel. En hy sê, eers is Frikkie, hy roep sy buddy, hy sê, kom kyk hierdie kak, ou. En hy sê, sê weer, sê weer, sê weer. En ek sê, weet jy wat, ek kom maar aan, hy sê, weet jy net, jy is klaar groot, jy kan my alleen slaan, jy hoef nie jou buddies te roep nie. En ek sê toe weer net, nee, en dan bliksem, staan ek word ek met die stoel geslaan. Dit is 'n assassination of the coolie. En ek wil die KE leier uithaal, die Cool Economical Empowerment. Ons begin hierso. Nou sê ek maar net weer, okay, nee, ek het net, maar nou is dit nog eers poesies nou weer. Hy is roep sy baie weer. Wat so funny, kom kyk hier. Nog 'n bra. En nou is ek net so okay, dude, rarig. Een ou kom my klaar gebliks en ek wat wil julle soos, wil julle iets bewys in die wêreld soos. En ek moes dit weer sê en ek sê toe weer nee, ek wil net, ek dink ek het dit daai tyd gesê, sommer mense kon my nie eens hoor toe ek dit die derde keer sê nie. Nee, 'n bietjie harder, dat kan jy nie hoor. Dit is so fucking lang, buk bietjie af, dan kan jy my dan hoor. Maar ek sê dit weer, en toe is hulle actually cool, hulle kan net nie glo ek praat Afrikaans nie. Fucking kry buddies, ek het toe met die noemnaam Kumar rondgehardloop van Harold en Kumar. Party van die mense is onnoosel, hulle noem my Harold, maar dis Dra, ek is nie Korean nie. Of Indian, man. Kumar, nie fucking Harold nie. Nee, ek is nie 'n rubberneck nie, come on. Asians, dat is goed. Ek weet nie of julle daai prentjie gesien het. As jy weet jy het 'n Asian gevinger, dan was die klaar soos 'n rys op jou vinger. Of sy het te veel rys geëet, of jy het jou vingers te diep gedruk. Ek weet nie, is een van die twee. En wat vir my weird is, ja, die rys is gaar, hè. So dis nie, as jy gaan net Brood, daddy, brood. Oh, I love rice. I love. Ek gaan nou weer hoender kry. Ons is klik. Ja, dis weird. Ag, nee. Ja, en dan was daar ander gevalle, ek like het om mense vir 'n gat te vat. Ek was een keer op my missie, nou is hierdie random groep mense, en dan gaan ek nou, toe sê ek, hello, I am Griffin all the way from Bangbai. I am an exchange student. I'm here to get my fucking voice back. Now I'm here to, ja, met mense. En ek sê toe, ja, I'm all the way from India, I'm an exchange student. I'm here to learn about your culture and tell you more about my culture. En gewoonlik lag mense dan daar, maar hierdie braas is soos, ai, fuck, hulle kan nie glo hulle ontmoet iemand van India nie, hè? Hulle is van, sit down, sit down. En ek het nog toevallig in vereniging het ek sulke sigarette gekoop, dit is soos 'n rip-off van Peter Stuyvesant, dit is soos afval tabak en mense kak op dit en vat hulle dit en maak hulle die cheap sigarette. Tax free, dis half illegal. Het ek van dit, en die goed se naam is Doulas, man. Dit werk so mooi met jou aksent. I even smoke a Doula. Ja, dit werk so mooi, né? Dit proe amper soos Savannah, man. Dit is so droog, maar dis ek haal net daai pakkie sigarette ook uit en ek sê, nou, I even smoke a Doula. En hulle vra my al die vrae van India af, maar die helfte van, ek weet fok off van India af nie. Ek weet nie daar's mense wat soos ek is. En dan sê ek net kak met my by my, ja. Maar kyk, hulle eet muise in India, dit weet ek. Dis amper soos fauna. Sien jy, daar kom die, ons eet honde in fauna, India weer muise. Hulle appetite is net nog nie so groot om fucking honde en kak te eet. Maar ja, nou hou ek aan met die goed en ek praat en hulle val vir alles. Ja, ja, nee, gooi hulle die goed. En toe ewe skielik praat ek Afrikaans. Dis ek van, ja, maar julle het 'n kak maklike taal, maar ek het dit soos in 'n week geleer. Dis al een bra van, fuck it, julle koelies is kakslim, né? Ja, what can I say, what can I say? Thank you, I'm not going to talk Afrikaans again. I was like, dankie, maar, ja, ag man, het klomp sulke shit geweet. Fuck it. Want ek het goed klaar rook, dan gaan ek aangaan. Wat ek ook gedink het, ek wil nou praat oor dwelms. Ek kan nie sê, ek het dit al gedoen nie, ek google baie, so ek lees dit goed. Ek weet party mense kan 'n bietjie lees, want party mense is so onnoosel. Rarig, hulle is baie dom. Ek het Shelby Missy gedoen. Ja. Van die mense by Missy, terwyl ek jokes maak, het hulle daar net gestaan so. En ek weet nie of was hulle gerook geweest nie, want op 'n stadium het die poeltafel gelag. Ek sweer, ek weet nie, miskien was ek gerook, maar die poeltafel het gelag. En hulle het nie die grappies gevang nie. Ek het gesien die hele tyd een ou, hy staan die hele show net so. Hy het op 'n stadium vir die bank gekyk, nee, is vir my nie. En toe na die tyd, toe kom hy na my toe en sê, "Bro, joke was awesome geweest." Sê maar, jy vang dit nou eers, soos, ek is laat, ou. En maak my negatief, want ek vertel jokes as ek net soos, staan nie so. So ek dink hy het seker maar een of ander fucking bergspinasie op ding gehoor. Ek weet. Maar ek weet nie of weet julle kry jou, mens kry dan daai drug en yoghurt en cat. Dis amper soos coke maar kakke. Maar dit kom van vonne af, want hulle sny cat daar, want daar's nie meer hof nie. Dis dit versprei. Maar nou het ek gedink, as jy nou, jy gaan nou na 'n vreemde dorp toe. Nou jy nie drugs en jy is nou op 'n toer of 'n, dan moet jy drugs kry. Hoe gaan jy nou maak, né? Want jy kan nie net na enigiemand toe gaan. Jy kan nie in 'n plek instap en sê, Hey, wie doen drugs hier binne?" Jy kan nie dit doen. Dan is hulle van daar die polisie, fucking spies en kak spring daar uit en fucking free ninjas, alle worry nie, hè. So jy moet slim speel. Jy gaan na mense toe, dan vra jy, "Doen jy drugs?" Dan sê hulle, "Nee." Dan sê ek, "Ag, ek ook nie, bra, dis fucked up. Moenie drugs doen nie, man." Maar gaan jy later sien. En dan gaan jy na die volgende ou toe. Vra jy weer, "Hey, doen jy drugs?" Nee, nee, bra. Dan sê ek, "Maar waar hang die mense wat verkoop uit, want ek weet ek moet wegbly van daai plekke af." As jy dan sit die werkie, dan gaan jy maar so aan tot eventually iemand sê ja, dan sê jy ek ook. En dan sê jy. En dan kom jy tot jou teleurstelling, praat hy vandag en jy praat van ander goed, maar dis bad, dit gebeur. Ek weet nie, ek het dit net gegoogel, ek sê maar net so. Dis hoekom ek gesê het, van die goed, hulle gaan nie weet wat is regtig en wat is nie regtig nie. En wat ek nog gedink het was ek wil soos my eie porn begin maak. Ek weet nie of julle al Afrikaanse porn gekyk het, dit is pateties. Kwaai night. Bad, man. Ek het die hele movie gekyk net omdat dit was vir my so snaaks geweest. Ek kan nie dink, imagine 'n boer masturbeer soos, "Oh ja, kwaai night." Dis te snaaks. "O, ek wil jou landscaping sien, Wimpie. Ja, o, hy is so groot." Kan jy breek jouself, man. Jy kan, en dan is daar ander movies ook wat daar's 'n pomp op elke dorp. Windpomp. Maar die waren nie. Maybe ek kan jy nie swanger maak nie. 'n Windpomp. Ag, 'n pomp wind, ek weet nie, ja. Maar ek het gedink my beter goed, soos ek sal vat soos How I Met Your Mother, dan sal ek sê How I Did Your Mother. Lekker, cool titels. Maar wat my hartseer maak is al die kinderprentjies maak die coolste name. Soos byvoorbeeld Toy Story, maak jy net Toy Stories, dan is dit soos 'n lesbian fucking, ja, Toy Stories, ja. Of Squirt Little. Dis hartseer al die kindergoed. Ek weet nie wie van julle ken Mortal Kombat, jy maak dit Oral Kombat. Mr. Bones, ja. Big Bang Theory, bly net so. Dis net soos dan the Big Black Theory, ek weet nie, soos the Big Brown Sound Theory, ja. Hy is brein en hulle toe skree, bra. Dan kom seker shit, ek love it. Daar was mos al een wat Shaving Ryan's Private, so what the fuck, ek weet dat ek so iets opgemaak. Maar ek sal like om dit, daar's 'n mark daarvoor. Maar die beste is, daar het hulle 'n meisie na my toe gekom, dis die coolste chick pick-up line wat ek nog in my lewe gehoor het. Toe vryf sy so my mond af en ek vra vir haar, "Wat doen jy?" En sy sê, "Nee, ek maak net my sitplek skoon." Ek was heel geskok geweest. Sy sê, "Baby, ek het baie kerk gehad, jy moet mooi sit, jou poes gaan brand." Sy het nie gesit nie. En waar as jy dit vir Indians sê nie, dan sê sy, "It's already pants, it's already pants." Jou mond gaan brand, hè? Bring it on, baba. Maar praat sy nou van brand? Dis hoekom ek so bly is die Kia, die Kia, dit klink soos 'n Kia. Fuck it, dis ook seker amper Indië nou, maar dis naby genoeg. Maar die KI loop nou al sterk, want ek gesien die KFC in Zastron, daai hakkie deel van die kaas weg. Dis 'n IFC, dis ek dadelik van Indian Fried Chicken. Brilliant, man. Dis Colonel Rajesh. Jy kry net daar, al wat jy daar kry is zinger en curry. Oh, jy kan nie net mayo of fucking iets vat daar. Jou hol gaan brand as jy daar uitry, bro. Jou bek en dan weer die tweede brand, daai rings ding, Daai van die mense sommer bekeer. Oh, ek is jammer. Vaseline, nou soos Vaseline opgekoop het. Hoekom het ons dit nie op die grocery list gesit het? En dan daai curry is erg, maar ek weet so zinger is op 'n skaal 1 en dan kry jy Die carry op 8 vir Koelie. Daar, kliphard, hy brand die kak uit jou uit. So, as ek dit eet, raak ek wit. Verstaan jy? Dis hoe erg dit is. Maar ek is hartseer, want my ouma het nooit vir my gesê ek is allergies vir alkohol nie. Soos alkohol maak my bruiner elke keer as ek drink. Ek het dit net te laat agtergekom. Maar ek drink maar nou nog, want ek kan nog nie regtig werk kry nie. Dis hoekom ek praat maar nou kak tot ek swaar genoeg is. Dis 'n moeilike leefstyl. Ek wil nou volgende jaar nou begin Engelse goed op doen. Ek is nog nie so goed met die Engelse behalwe as ek soos die Indian praat. "Hello, how is my English show?" Maar ek wil 'n bietjie ander aksente en goed ook nog ingooi, maar dit sal nog so fucking die Indian bal sal aan die rol kom soos dinge gaan. Hierdie is nou my laaste show vir die jaar, dis my derde een, maar ek voel nogals bad, want die eerste show wat ek gedoen het, het mense betaal. Dat was loyale wit mense en toe sien ek nee, fucking dis resessie en fucking alles, toe moet ek nou die shows nou begin verniet maak. Wit mense like dit nie om 'n koelie te betaal om te praat nie. Dis ons sal verniet kom, maar as hy geld vra, nee, sy ma sy moeder. Ek kan fucking wit Indian, ek worry nie wat 'n fucking Indian hy is, ek gaan nie betaal nie. Ek kan Afrikaans ook praat, ek weet nie hoe. Maar ja, so ek gaan volgende jaar sal ek met Engelse shows en goed begin en ek beplan 'n tour en ek is besig om vir my sponsors en al dat goed te organise. So dinge sal eventueel aankom, maar ek is nou besig om nou hierdie show gaan ons 'n DVD opmaak. So julle is welkom om die DVD te koop, maar voor ons al daai dinge doen, ek het 'n kompetisie vir 'n paar braas wat net vir my soos een joke kan vertel. Daar's drie pryse. Dis fucked up pryse, maar dit is lekker. Almal gaan lag. Die eerste prys is ek het so Zambak T-shirt, "Keeping It South Africa", gaan hom sign, die ou wat eerste kom wen dit. Die tweede een wen 'n Winnie the Pooh beer, want vir een of ander fucked up rede het ek 'n Winnie the Pooh beer en ek wil ontslae raak van hom. Maar is amper soos ek, hy is net bietjie ligter, maar sy naam is Pooh, so sien ons albei is effens deur die kak. Maar het my net vir 'n rukkie daar gelos. Dit is lekker. So, en dan die derde ene is 'n chocolate Axe. Jy kan nie soos ek lyk nie, maar jy kan soos ek ruik. Of soos ek sê, ek spuit goed in my neus, dan ruik ek die hele dag lekker. Hè? So, ek weet nie, kan julle vir my sê wie wil eers kom vir 'n jokie? Darren! Darren Butcher! Ja, ek het gesê wit mense mag nie soos... Wel nee, maar daar's okay, toe maar. En soos toe Gatiep het Maraai toe na die hof, want Gatiep het nou vir Maraai, ek volg hom nou maar net, want jy weet hy gebruik die woord Speak into the microphone! En dan sê hy, maar ek moet dit grapie vertel. So Gatiep het Maraai toe na die hof en die judge vra vir Maraai, "Maraai, nou sê vir ons nou wat het gebeur." En Gatiep, ag, Maraai gooi, "Nee, Your Honor, toe kom Gatiep nou nee, toe druk hy sy pil binne in my poes." "Ah, nee, nee, nee," sê die judge. "Wag nou maar, hier is 'n hof, nee. Wat jy moet sê is as meneer Jentjies het nou sy penis in my vagina gedruk." Sê nee, John, ek het dit nou, dan vra die judge weer, "Sê gou vir die hof, maar wat het gebeur?" Sy sê, "Your Honor, toe kom meneer Jentjies nou nie, en hy druk sy piel toe nou binne in my poes." Sy sê, "Nee, maar raai, ons het dit nou vir jou mooi verduidelik. Hoe moet jy nou sê vir die mense? Jy moet nou vir die mense sê dat meneer Jentjies het nou gekom en sy penis nou in jou vagina gedruk." Sy sê, "John, ek dink ek hoor dit nou." Dan vra die judge weer baie formeel en dit vir die hele hof. Sy sê, "Sê nou gou vir die mense, Marai, wat het nou gebeur die aand met die voorgeval?" Sy sê, "Your Honor, daai aand met die voorgeval, toe meneer Jentjies, toe gooi hy vir my die bed neer en hy druk sy penis toe nou binne in my. Your Honor, wat my poes se van nou weer?" Nee, ja, dis fucking no, dis cool. Ander my poes al gelag. Love it, love it, love it. So as enige nog eens, ek gaan so lank vir die jokes vertel so, terwyl julle besluit. Daar's so 'n visvang joke wat Bucks my vertel het nou. Hierdie bra, hy het net een arm nou, nou vang hy vis. Hy vang hy vis en hy vang vis. En hy vang uiteindelik 'n vis. En hulle vra toe vir hom die volgende dag, "Hoe groot was die vis jy gevang het?" Toe sê hy, "So groot." Dat is 'n bietjie hartseer op ons. Matthew, Matthew. Come on, you can do it. I'll even throw an English joke for you. Matthew, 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 Matthew. I'll throw an English joke for you. What did Cinderella say when she got to the ball? What? En Jannie en Piet sit in die klas en dan vra Jannie vir Piet, hoeveel oë is 'n doos? Toe sê Piet, ek weet nie, skryf maar poes. Wat noem jy twee gingers wat beklei? Wortel combat. So, wie wil hom gooi? En nog iemand? Daar's drie pryse en een fucking is al drie pryse nou vir hom gee. Hoe werk dit nou? Julle weet, mense kyk na mekaar. Nee, kom ons laat vanaand net een nou al die pryse vat. Ons fok haar koelie op. Kry Winnie the Pooh weer. Hy kan sommer die zandbak op die Winnie the Pooh sit en hom uitsprei. Ek weet nie. Hello. I've been told to come and tell you guys a joke tonight. So I'm just going to tell you the most fucked up joke that I know. So if you feel offended by it, that's too bad. I suppose that's how comedy shows go. So this lady was having a baby, right? So as she gives birth, he may or may not have been brown. But this is besides the point. So this baby comes out of, you guys know what babies come out of. So this baby comes out, and the doctor takes it, and he takes it by its feet. Boom, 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 boom. Against the floor. That was a lot of boom, boom, boom things against the floor. So he takes it, he picks it up, and he throws it against the wall. This newborn baby goes up, up, against the wall, right? He goes over to it again. He picks it up and he lifts it up above his head and he starts slapping it on the ground. Ah, I hate you, baby. So now the father that is supposed to be comes onto the scene. He's like, hey man, why are you fucking up my baby? He's squaring up. He's ready to fucking deck this nigga. But, sorry, that guy. Hey, that's for you. Hey, black joke, black joke, black joke. Everybody loves it. Look at all these white people laughing. Fuck you guys. You're the cause of the oppression. So, just as the doctor picks up the baby, after everybody's been fucking heading on this baby, for sure. So, he picks up this baby and the father is like, yes, I'm going to knock your fucking block off, bro. I'm going to get you now. Just as he's about to, he's like, ha, April Fools, the baby was born dead. What? It's crazy. Maar ek dink dis actually hoe Tonna kinders regtig gebore word. Hulle word 'n paar keer op die grond neergebliksem. Want dis hulle wat met daai karre altyd so ry en fucking sounds en kak. Ek weet nie. Ek wil nie jou musiek luister as jy langs my stop nie, bro. Sê net ja, daai kak. En dan net geskielik wat is jou sussie se naam? What the fuck, man? Ja. Ek ben dis al, ja, dis al fucking Etienne, wat het Etienne gesê ook? Hulle raak de bliksem en klim in hulle kar en jaag al weg net om by die robot te stop. Ek verstaan dit nie. Ek het een bra gekry wat actually karton spoilers op sy kar gesit het, hè? So, hy gaan nie drugs toe as dit reën nie. Hy sê, sorry bra, ek kan nie my kar nie start nie. Maar eintlik is dit omdat dit fucking karton is. As hy om die drugs aankom, dan sy spoilers af. Dan fucking blind hy al die mense met sy neonliggies in kar. Of hy kerfisliggies al onder, ek weet nie. Ek weet nie of, weet julle wat is dolfynkoors? Dolfynkoors is amper soos, is soos Ebola, maar jy kry dit as jy in Fauna vleis koop en jy gaan braai dit in Welkom. Dan kry jy dolfynkoors. Dis 'n rare ding, nee, lag nie, dis Ebola. Ebola. Ek het die verlosser, as ek mense spyker met vis, dan genees ek hulle. So, dis so awesome my dik is. Hy is what? Ek kan praat ook. Nee. Met so met China from another vagina. Hoekom is jy so baie hare? Ja, ja, okay, ons het nog net twee mense gehad wat jokes vertel het, regtig. Julle weet, kom aan, julle is beter as dit. Come on, man. Ja, ek het hulle vertel van die brown body, white body. Ek het dit actually gepost op Facebook. Toe kom een van my tannies op dit. Sis, maak jy my sommer nou naar. Sê ek al nie meer, tannie, verstaan verkeerd. Maar sy het reg verstaan, maar hy het sê. Ek het nog nie Two songs for me! Die joke gewoon by dit vir my. Sy sê, what do you call a lesbian with fat fingers? Well, nou moet ons net bepaal wie gaan die pryse kry. Kom ons skree gou vinnig vir Matthew. Nou is dit net so right. Ja, maar okay, en dan vir my brada. Gooi hom. My brada. Fuck, weet wie nou gewen, maar okay, ek gaan dit so maak, ek gaan vir Matthew die T-shirt gee wat ek gaan teken, sorry bro, ek moet. Teken en ek het hom gewas, ek het hom 'n paar keer aangehou, wat ek gedaan het. Ja, die Zambak T-shirt, dan gaan vir jou Pooh Bear gee vir jou ex, dat jy soos ek ryk, bra. Okay, maar hey, dankie julle, julle was awesome geweest. Julle moet 'n lekker onthou hê. Ons gaan nou vir jou man opbring. Ek gaan nou weer 'n prys gee. Black, is he white? White or wrong or right? He truly doesn't give a fuck about that or whatever you have to say, 'cause he knows whatever you do, someone out there is gonna judge you. No matter what you do, someone's gonna judge you.